Vandag maak ons Pregra rolls met varsgebakte Portugese rolletjies. Ek het gesê rolletjies. Begin met 500 gram meel, 7 gram sout en 20 gram botter. Ek sif die sout saam met die meel want ons begin eers met die broodjies. Meng 7 gram suiker met 180 gram warm water, 140 gram melk en 'n pakkie gis. Dit moet vir so 5 minute staan. Gooi dan die botter en die melk by die meel en klits dit vir 10 minute met 'n deeghak. Smeer 'n glasbak uit met olyfolie. Sit die deeg in die bak vir 'n uur sodat dit kan rys. Ek stop by Kleinmond se Spar vir 600 gram vleis en die res van ons bestanddele. 'n Halwe koppie witwyn, 'n halwe koppie olyfolie, 3 eetlepels tomatiepuree, 1 tot 2 teelepels sout en suiker, 2 eetlepels peri-peri en gerookte paprika, 1 knoffel, 4 laurierblare, rooiwynasyn en suurlemoensap. So 6 eetlepels botter, roket en spinasie, 'n rooi ui en jou brandrussies. Kerf 'n hele knoffel baie fyn. Rol jou deeg in kleiner balletjies, maak 'n sny aan die bokant en besprinkel met meel. Die deeg moet dan weer rys vir 30 minute. En kyk nou net hoe mooi het hulle gerys. Hulle gaan nou oond toe vir so 15 na 20 minute op 190 grade. Ek weet nou nie hoe sê mense in Portugees nie, maar ons gaan nou mooi broodjies bak. Na so 15 minute is jou brood reg. Sny jou vleis in die helfte en gebruik 'n vleishamertjie om die knoffel in die vleis te kap, eers aan die een kant en dan aan die ander kant. Pregrou beteken om in te kap, soos wat ons nou met die knoffel maak. Ek hoop julle hou van knoffel. Draai nou die ander helfte van die knoffel in die olyfolie, maar wees versigtig om dit nie te brand nie. Voeg nou die peri-peri en die gerookte paprika by. Dan kom jou witwyn en dan jou opgekapte russies met of sonder sade. Jou laurierblare, 60 ml suurlemoensap en 60 ml rooiwynasyn. 2 teelepels suiker en genoeg sout na smaak. 3 eetlepels tomatiepuree. Kook die sous vir so 5 na 10 minute tot dit verdik en dan moet dit heeltemal afkoel. Marineer nou jou vleis in die sous vir ten minste 'n halfuur. Smelt 3 eetlepels botter in 'n pan en braai die vleis vir so 30 sekondes aan 'n kant. Sodra die vleis klaar is, kan jy die res van die botter by die sous gooi en dit lekker deurroer. Bedien die vleis op die vars broodjies met babaspinasie, roket, rooi uie en die res van die sous.